Markus hoofstuk 8 En daardie selfde tyd was daar weer 'n groot menigte mense by Jesus en hulle het niks gehad om te eet nie. Hy roep dus sy disippels nader en sê vir hulle: Ek kry hierdie mense innig jammer want hulle is nou al 3 dae lank hier by my en hulle het niks om te eet nie. As ek hulle nou sonder kos huis toe stuur, sal hulle langs die pad besweek. Party van hulle kom van ver af. Maar sy disippels sê vir hom: "Waar sal al die mense in hierdie verlaatening genoeg brood vir hulle kan kry?" Hy vra hulle toe: "Hoeveel brood het julle?" "7," antwoord hulle. Toe gee hy die mense bevel om op die grond te gaan sit. Nadat hy die 7 brode geneem en God gedank het, hy het hy dit gebreek en vir sy disippels gegee om uit te deel. En hulle het dit aan die mense voorgesit. Hulle het ook 'n paar visse gehad. En nádat hy seën gevra het, het hy gesê hulle moet dit ook uitdeel. Die mense het geëet en genoeg gekry. En hulle het nog 7 mandjies vol by mekaar gemaak van die stukkies wat oorgebly het. Daar was omtrent 4000 mense. Daarna het hy hulle huis toe gestuur. Hy het toe dadelik saam met sy disippels in die skei geklim en na die gebied Dalmanuta toe gegaan. Daar kom toe fariseërs wat met Jesus begin redeneer. Om hom op die proef te stel, wou hulle van hom 'n wonderteken uit die hemel hê. He. Hy het diep gesug en gesê: "Waarom wil hierdie geslag 'n teken hê? Dit verseker ek julle, aan hierdie geslag sal beslis nie 'n teken gegee word nie." Hy het hulle daar laat staan, weer in die skei uit geklim en na die oorkant van die see toe gegaan. Die disippels het vergeet om brood saam te vat. Hulle het net een by hulle in die skei gehad. Jesus het hulle toe gewaarsku: Pas op. Wees op jou hoede vir die sierleeg van die Fariseërs en die sierleeg van Jerodes. Hulle het toe vir mekaar gesê, dit is omdat hulle nie brood het nie. Toe Jesus dit hoor, sê hy vir hulle: Waarom praat julle daaroor dat julle nie brood het nie? Begryp en verstaan julle nog nie? As julle nog steeds so traag van begrip. Julle wat oë het, sien julle dan nie? Julle wat ore het, hoor julle dan nie? Onthou julle nie toe ek die vyf brode vir die 5000 gebreek het. Hoeveel mandjies vol stukkies brood julle oorgehou het nie? 12, sê hulle vir hom. En sewe brode vir die 4000, hoeveel mandjies vol stukkies het julle toe oorgehou? 7, sê hulle vir hom. Toe sê vir hulle: "Verstaan julle dan nog nie? Hulle het in Betzara aangekom en toe bring die mense 'n blinde man na Jesus toe en vra hom om hom aan te raak. Hy het die blinde man aan die hand gevat en hom uit die dorp uitgelei. Toe het hy op sy oë gespoeg, sy hande daarop gesit en hom gevra: "Sien jy al iets?" Hy het sy oë geknyp en gesê: "Ek sien mense, iets soos bome, Ek sien hulle loop. Daarna het Jesus weer sy hande op sy oë gesit. Die man het sy oë oopgemaak en hulle was reg. Hy het alles duidelik gesien. Jesus het hom huis toe gestuur en gesê: Moenie by die dorp aangaan nie. Daarna het Jesus en sy disippels na die dorpies Nabeesesaria, Filippi gegaan. Langs die pad het hy vir die disippels gevra: Wie sê die mense is ek? Hulle antwoord hom. Johannes die Doper. Party sê weer Elia en party een van die profete. Maar julle vraai vir hulle. Wie sê julle is ek? Petrus antwoord hom. U is die Christus. Toe belet hy hulle om dit vir iemand anders te vertel. Jesus het hulle toe begin leer dat die seun van die mens baie moet ly, dat hy die familiehoofde en die priesterhoofde En die skrifgeleerdes verwerp moet word en doodgemaak moet word en 3 dae later moet opstaan. Hy het met hulle hieroor regtig gepraat. Toe het Petrus hom op sy geneem en hom begin berispe. Hy het agterom gedraai, na sy disippels gekyk en vir Petrus berispe: Moenie in my pad staan nie, Satan, het hy gesê. Want dink jy nie aan wat God wil hê nie, maar aan wat die mense wil hê? Jesus het toe die menigte mense saam met sy disippels nader geroep en vir hulle gesê: As iemand agter my aan wil kom, moet hy homself verloën, sy kruis opneem en my volg. Want wie sy lewe vir homself wil behou, sal dit verloor. Maar wie sy lewe vir my en die evangelie verloor, sal dit behou. Wat help dit 'n mens tog om die hele wêreld as wins te verkry en sy lewe te verloor? Wat sal 'n mens kan gee in ruil vir sy lewe? Wie om dan vir my en my worde skaam te midde van hierdie ontroue en sondige geslag vir hom sal die seën van die mens hom ook skaam wanneer hy kom saam met die heilige engele en bekleed is met dieselfde heerlikheid as sy vader